Shalom almal, ek hoop het gaan baie goed met julle vanmôre. Ons praat vanoggend oor die Here sal my uitlei. Psalm 68 vers 7. God laat die eensames woon in 'n huisgesin. Hy lei die gevangenes uit in voorspoed, maar die wederstrewiges woon in 'n dorland. Daar's drie dinge wat vir my uitstaan: eensames, gevangenes en wederstrewiges. Nou, baie mense sukkel met eensaamheid en daar is verskillende wyses waarin ons onsself op eensaamheid se vlaktes kan bevind. Maar die Here sê vandag vir jou en vir my dat hy ons tussen mense sal laat wees wie nie noodwendig direkte bloedfamilie is nie, maar wie bloedfamilie is weens die bloed van Christus Jesus wat ons een gemaak is. Waarin is jy vasgevang? Wat is daardie ding wat jou vasgebind hou en waarvan jy net nie kan loskom nie? Die Here sê hy sal jou uitlei in voorspoed. Hou op rebelleer en opstandig wees, man. Hou op om dinge op jou eie manier te try doen, want dit bring net droogte. Ons pogings verkoop nie ons siel nie. Ons is soos 'n dor land wanneer ons hardkoppig en opstandig is. Nou wat ook al jy vandag mee sukkel, kom na die Here toe en bely as jy een is wie rebelleer en opstandig is om elke hoek en draai. Vertel vir die Here van jou eensaamheid. Sif die mense wie jou tap en laat toe dat die Here self byvoeg in jou lewe en jou plaas tussen mense wie een met jou sal wees. Dit wat jou vandag vasgebind hou of wat jou in 'n tronk binne in jouself geplaas het, of het selfmoordgedagtes is, depressie, pornografie, verslawings, om te kritiseer, kindersteel, wat dit ook al mag wees, en jy nie daarvan los kan kom nie. Die Here sê vandag vir jou dat hy jou sal uitlei uit jou gevangenis. Kom na hom toe en bely dit waarmee jy sukkel as sonde. Vra die Here om jou skoon te was met sy bloed. As dit iets is wat kort sy kop uitsteek in jou lewe, gaan soek waar die deur oopgegaan het vir daardie ding om 'n vashou plek in jou lewe te kry en deel met die wortel. Vra die Heilige Gees om jou te wys wat die vyand 'n legal right in jou lewe gegee het en deel met daardie oop deur. Dit mag onvergewensgesindheid wees, haat, bitterheid, wat ook al. As jy jou deel doen, sal die Here die res doen. Hy beloof dat hy jou sal uitlei. Hy sal jou die wysheid gee hoe om daardie ding te oorkom wat jou nog heeltyd gebonde hou. Staan sterk vandag en al het jy weer gestruik oor daai selfde simpel ding in jou lewe, staan op, bely, gaan sit met die woord, bly in gebed, begin vas en bid en vra die Heilige Gees om jou te wys waar die deur oopgegaan het dat jy struggle met dit wat jy doen. Just don't quit. Moenie opgee nie. Jou oorwinning is voor die deur. Shalom.